Vir kommersiële seevierboere begin dit alles met wag. Eers is daar die geduldige wag vir 'n storm. Die soort storm wat sterk winde en groot golwe meebring, sodat dit seeviere stelselmatig kan ruk en trek om hulle vry te laat, sodat hulle op die strand kan uitspoel. In die nadraai van so 'n storm wag hierdie boere dan verder, lang genoeg vir 'n hoëgety, sodat die seevier wat op die strand uitgespoel het, lang genoeg buite die bereik van die branders kan bly om droog te word. Natuurlik nou nie heeltemal droog nie, maar net droog genoeg om geoes te word. Die oes van seevier vind gewoonlik deur middel van enige van die drie metodes plaas. Dit word of met die hand gesny, of met die hand versamel, of dit word meganies geoes. Die handsny en versamel metode vind dikwels ook vanuit 'n boot plaas. Die seevier word vanuit die boot gehark en gebaal, sodat dit makliker na die kus gesleep kan word.